Elke Saterdag is daar op verskillende plekke reg deur die munisipaliteit groen golwe. Ons noem dit groen golwe, want as jy verbyry, sien jy net die groen van die VF+. Die doel van ons groen golwe is om sigbaar te wees, om vir mense te wys ons is hier, ons is op die grond, ons is besig om te werk en ons is besig om te veg vir 'n beter stad. Maar 'n baie belangrike deel van die groen golwe op die huidige oomblik is dat ons in hierdie pylvak op pad na die 2 Augustus toe wil ons soveel as moontlik mense geregistreer hê. As jy onlangs 16 geword het en jy is nog nie geregistreer as 'n kiezer nie, kan jy gaan registreer. Jy kan stem vanaf 18 jaar, maar vanaf 16 jaar kan jy registreer. So elke jong mens daar buite is nie outomaties 'n kiezer nie. Jy moet registreer om te kan stem. Dis krities belangrik dat mense geregistreer is. Dis krities belangrik dat jy gaan stem, want ons het die afgelope 10 jaar hier in die Tshwane Metro Raad gesien hoe 'n stad eenvoudig tot niet gaan, hoe 'n stad gewanbestuur word, hoe dinge nie gebeur soos dit moet gebeur nie, hoe korrupsie oorneem, hoe verval oorneem. En die enigste manier om dit te keer is om te registreer, te gaan stem en die regte regering op 4 November in beheer te plaas hier in Pretoria. 'n Tweede baie belangrike ding, as jy nou nie 'n jong mens is nie, maar jy is al 'n langstaande kiezer. Die OVK het 'n verskeidenheid stemdistrikte herafgebaken. En as jy in 'n stemdistrik woon wat herafgebaken is, waarvan die grense verander het, dan moet jy van voor af registreer om te kan stem. So dis krities belangrik om nie te aanvaar dat as jy in die vorige verkiesing gestem het, dat jy in hierdie verkiesing weer sal kan stem nie. Hier's 'n hele aantal wyke in Pretoria waarvan die grense verander het, stemdistrikte waarvan die grense verander het, en in hierdie stemdistrikte moet die mense weer van voor af gaan registreer. Die amptelike laaste registrasie naweek is 1 en 2 Augustus, maar jy kan ook hier by die VF+ deur te klik op die skakel wat ons saam met hierdie video gaan deel. Te klik, jou besonderhede in te vul, jou ID-nommer in te vul, jou ID-dokument gereed te hou, jou adres gereed te hou en aanlyn daar in die gerief van jou eie huis te registreer en seker te maak jy sal kan stem op 4 November. Onthou, hierdie is jou afspraak met die toekoms. Moet dit nie verloor nie. Moet dit nie misloop nie. Dis ons laaste kans om Pretoria te red, te herbou en dit is inderdaad ons tyd om dit te doen. Ons sien uit om jou daar te sien.